soek vir jou raak, man. Wat is dit nou weer, Denno? Ja, ek het 'n gans nodig, man. Wat se gaan dit zijn nou? Gee maar na 20 rand, man. Wat wil je nou weer maken met die 20 rand, Denno? Ek kom met baie op en data. Hou op geld zoeken en gaan zoek werk. Ja, julle soorte mense. Is dat 'n man nie wil werk nie, maar julle mense hou van 'n man zats. Jammer op my vinger, maar julle mense hou van zats. As dat ek nie werk het nie. Ek soek werk, ek het my CV's ingegaan gooi, maar ek soek werk en ek kry nie werk nie. En by the way, gaan jy 20 rand gee nie of ja? Nee, ik zal niet. Sy kan my gesê dat jy het 20 hou jou geld, man. Ek soek ook nie jou geld nie, man. Nee, waar is het nodig om voor mij shit te vertellen? En wanneer loop je zo vroeg morgen? Ek gaan na Johan se huis toe, man. Wat gaan wij je daar? Johan is dan in die werk. Sy meisie is mos daar. Oeh, jij zoekt weer moeilijkheid. Jong, waar gooi je mond? Ze wil nou nie met die 20 rand gee. Heel gaan slecht dan. My skat, ek sal vir ons minstens spaghetti maak. Ja, dit is jou favorite. Maar ek is lus vir dit. Is reg. Ek sien jou vanaand. Wat is die deur se toe? Waar is die mense? Waar is die mense? Hallo. Hallo. Wie is die? Hallo. Hallo. Denwol, wat soek jy? Ek soek vir Johan, man. Nee, hy is hier, hy is aan die werk. Jy weet aan die werk. Hoe laat kom reis? 6 uur. O, kyk hier so, man. Kan 'n man nie inkom hier? Nee, hy is hier nie. Kom uit. Luister hier, man. Johan sal nie my nie, man. Hy's mos dik brase, man. Nee, hy is Nee, maar moenie so is nie, man. Dis ook al dors, man. Maak bietjie teer aan, man. Nie so is nie, man. Asseblief, man. Hoekom is jy so? Jy weet jy gaan dit nie like nie. Haai, man. Maak nie teer, man. Asseblief, man. Jy weet ons se geskiedenis. En Johan gaan dit nie like nie. Die vrou. Johan sal nie nou worry nie, man. Sy's gelukkig saam met hom nou. En ek is ook gelukkig. So wat sal ek aan jou verhouding kom op saam met hom? Wat gaan hy kom dink as ons hier saam is, ha? En nog eens agter die toe deure. Want hy gaan nou die deur toe maak en dan gaan hy iets anders dink. Ek en hy, man, is dik brase. Wat sal hy nou dink ek sal met sy medie rondslaap of whatever? Ek gaan nou die deur toe maak. Waar kyk hier toe? Waar jy kan? Ja, sien. Jy maak nou as reg die deur toe, nee. Jy sit met moeilikheid. Nee, man. Ag, Kylie, nou op stres, man. Denno, loop asseblief, ek wil snacks weesie. Ai, en Kylie. Jy weet en sy was my stukkie gewees op skool. Kan jy nog onthou daai dag? Wat se dag? Daai dag wat die hond ons gejaag het. Dis spring jy mos op my toe keer ek jou mos. Wie gaan tog? Nou sien jy nou. Maak my die tee vir ons, man. Maar sit ons rustig. Okay, Okay. sit tog. Hoeveel suikers drink jy nou weer? Jy weet mos. O ja, 4. Sien jy weet. Jy weet mos. Ek drink nie melk. Ek weet. Wag, moenie so naby my staan. Nee man, Kylie, nou gaan nou aan. Ons staan my kant. Okay. Ek sal jou wag. Kylie, Ja, los my sit hier, man. hoekom? Kom hier. Wat doen jy? Kom hier. Kom hier. Kom hier. Dit sê nie wat ons hier mekaar sê, kan jou vat en vir jou laat lag nie. Maar al wat ek kan sê is, John verstaan. Is dat ek nog snaaks dinge wil doen met jou nie. En jy weet mos, dat ou liefde roes mos nooit. Of hoe sê ek? Kom hier. Ja, toch. Hey! Wat op? Terwil! Baby, sien wat jy dink? Wat wil jy van my sê? Wat gaan jy aan, man? Baby, dit hier kom soek. My broer was dors gewees en jy het gesê ek is altyd welkom in my huis. Welkom as ek hier is. Wat ek vandag hier gewees? Ek was op die span gewees, my bra. Om te kom kry, hulle twee is agter toe diere. Wat soek julle agter toe diere? Kyk hy man. Wat soek julle agter toe diere? Sê vir my. Ek het hom gesê met loop. Toe wag ek jou.
Hy wag vir my. Sy vier op 'n feit man, kyk, as ek hier, as jy soek ek die mense hier nie man, kyk. Baby, no man. Sy, is jou laaste performance die, nee. As jou laaste performance die. Wag man, sy gaan nie van... Kijk, ze gaan nu nog interviewen, zodat die man niet zo is. Die Als raad die die man- kom nie. Ah! Wat gaan zo doen, hè? Dat is hoe jullie dat moeten doen. Dat is hoe jullie dat moeten doen. En mij is er nou van ik wil weer. Wat de fuck aan mij is aan? Ik is aan die span moe, kom niet zo moe en ik is honger op, joh. Wat gaat met jou aan? Dat niks gebeur, ik zie dat niet. Ik zie niet. Wat wil je niet geloven? Ik kom hier in. Ik zie jullie zijn hangen in elkaar. Zij staan er zo lang achter mij. Zij gaan mij voelen, hè. Wow, Zeg, hij... Kimi. Wow! Hij heeft mij net een drukje gegeven. As al. Hij heeft mij langlaas gezien zo ook. Wat zo lang is gezien? Kom die man met zoveel voor mij. Hij komt met jou, maar hij moest nog net Nou, een hoe drukje te je gegeven. praat hier en hoe vaak je lang is gezien? Hij heeft mij net een drukje gegeven. Wat? Zo betekent ik niks van zo'n. Betekent ik niks van zo'n Je keer? betekent niets, maar hij betekent ook iets voor mij. Niks van zo'n niet. Die man, Alles wat... Nou zo. Oké. Zij. Baby, aanzet ik op over het voor ons. Als die danken wat ik moet krijgen. Het kappen niet gevreten, man. Ik heb nog eens gevreten, ik moet hier inkomen met die goed is, man. My bra, as jy wat... Nee, hou toe, bek. My broer, sy stres verniet. Die kind is loyal teenoor jou. En sy het niks gedoen nie. Ek het hom net so bietjie gestreel. En verlaat lag, want lyk my sy lag weer nie. Oh! Streel! Ja. In my sitkamer, nee? Ja. Nee? Ja. Zij denkt zich, ik weet niet wat ze niet. Ze laten ogen geschiedenis en wat. Zij denken, ik ken niet. Die dan komt hoeken aan. Zij denken, ik weet niet wat ze niet. Die man kent jou lichaam, kijk, man. Zo vaak maak ik dus je toen ik weer denk aan die. Weet je niet? Ik blameer mezelf. Dom ik. Zie je die dingen, want wat zoekt die man in eerste plek bij mij? Net om uit te komen van jullie twee is bezig. Onder mijn neus de hele tijd. Die man, Hoe is je mond? Zij die antwoorden voor mij. Zij die waarheid voor mij. En dan krijg je nog als een bra. Een vriend. Hoe moet ik met jou kijken als een broer? Huh? ek sal jou met die afvat, my broer. Die kind is loyal teenoor jou, Ik kan man. maar zeggen wat ik wil. Ik is net mooi moe van jullie twee. Ze kak. Zo jullie uit twee. Hoeveel mij vandaag moet je verstaan? Nooit weer ga ik die kat aan mijn gezicht zien. In mijn huis, waar ik ga liever jullie zien. Ik maak je grap. Die man is nie nodig om die kind so te point nie. Is hy lief aan nie? Wat wil jy maak? Wat wil jy maak? Johan! Johan! Hoe kom je zo stupid? Wacht! Wag man. Hoe kom je zo stupid? Kijk, ik is mooi moe gezien. Zullen we beter met haar zo laten spelen? Doe mijn kleren! Wat het leren? Ik ga nergens. Wat het leren? Ik ga nergens. Ik krijg goed wat je goed. Gaan, Je gaat dat aan mij doen. maak het even terug. Ik ga niet doen. Dat is wat ik aan krediet dankie. Nou, als het echt bezoeken hier. Ik heb een beter niks gemaakt hier. Maak het in een loop. Kan ik naar Loop. kan ik naar mijn phone staan? Wat toch niet? Wat zo voel? Net mijn kap. Tegen niks in die loop. Stuur geld. Wat hoe van je samen doen? man. Kom ons loop. Begin dit as weer man. Kom ons loop. Ik weet het niet eens. Kom man, kom bly daar by my. Nee, je werkt niet. Ik ben werkloos. Kom ons loop. Mijn dieren staan hier, jong.